Rigters. God stuur Deborah om Barak te help. Wees sterk en dapper. Moenie skrik nie en moenie bang wees nie, want ek, die Heer jou God, is by jou. Josua 1 vers 9. Die Israëlieten het in die prachtige land gewoon wat God aan hulle beloof het. Maar op die oomblik het dit nie goed gegaan met hulle nie. Koning Jabin was een wrede Kanaanitiese koning. Hy het oor een gedeelte van die beloofde land regeer. Sisera was die hoof van koning Jabin'se groot weermacht en hulle 20 jaar lang teen die Israëlieten oorlog gemaakt. In daardie dae was Deborah Israëlse leier. Sy was een profeet van die Here en het namens God met die volk gepraat. Die Israëlieten het onder een palmboom bij mekaar gekom waar hulle saam gesels het en dan belangrike besluite geneem het. Terwijl hulle eendag onder die palmboom bij mekaar is, roep Deborah Barak nader en sê vir hom: Barak, die Here, die God van Israël, beveel jou. Vat 10.000 mans uit die stammen van Naftali en Zebulon en bring hulle na Taborberg toe. Die Here sal dan Jabin se weermag na jou toe bring en hy sal hulle in jou mag oorgee. Barak antwoord Deborah en sê: Deborah, as jy saamgaan, sal ek my weermag bring. Maar as jy nie saamkom, sal ek ook nie gaan. Goed dan, sê Deborah. Ek sal saamgaan. Maar dan sal jy nie die eer vir die oorwinning ontvang nie. Die mense sal sê, die Here het die oorwinning oor Sisera vir 'n vrou gegee. Barak maak 10.000 soldaten by mekaar en bring hulle na Taborberg. Toe hulle daar aankom, sê Deborah: Val aan! Vandag gee die Here Sisera en sy weermag in jou mag. Hy gaan voor jou uit. Manne, val aan! Skree Barak en lig sy swaard in die lug. Toe Sisera en sy weermag sien hoe braaf Barak is, word hulle vreeslik bang. Sisera spring van sy strydwa af en hardloop in die veld in. Een van die vroue wat daar naby was, het gesien Sisera hardloop weg. Sy sê vir hom: Kom hier, moenie bang wees nie, kom kruip hier weg. Sisera gaan na haar tent toe en sy gee vir hom iets om te drink. Dis nie lang meer of hy slaap soos 'n klip. Terwyl hy kliphard snork, sluip Jael nader en kap 'n tentpen deur Sisera se skerel. Toe Barak later daar aankom, was Sisera reeds dood. Jael sê vir Barak: Kom hier, ek sal vir jou die man wys wie jy soek. So word God se woorde aan Deborah waar. Die Here het die oorwinning oor Sisera vir 'n vrou gegee. Hier ontdek ons dat God vir ons almal wysheid gee. Memoriseer, wees sterk en dapper. Moenie skrik nie en moenie bang wees nie, want ek, die Heer jou God, is by jou. Josua 1 vers 9.